My naam is Leon Tron, ek is die senior visie-president van Toyota Suid-Afrika. Ek is verantwoordelik vir verkope en bemarking. Ons is tans in Namibië waar ons die bekendstelling aankondig van ons negende generasie Hilux. Nie 'n bakkie nie, die Hilux. En dis vir ons 'n groot voorreg om hier te kan wees saam met die media. En ons is nou al 'n hele week in Namibië waar ons die voertuie onder normale Namibiese kondisies aan die pers bekendstel. Hilux is ons belangrikste handelsmerk. As jy gaan kyk na die Toyota handelsmerk, binne in dit is Hilux ons nommer 1 prioriteit van handelsmerk oogpunt af in terme van produk. Hilux, ons bedien 5 lande. Ons kyk nie net na Suid-Afrika nie, ons kyk na lande soos Namibië ook. En Hilux is sinoniem met veral die landbou. Hilux is soveel jaar al, ons het hom begin lokaal vervaardig in 1968 en dit is 'n voertuig wat diep gewortel is in landbou. Ek het groot geword met Hilux as 'n kind op die plaas. So dis iets wat vir ons baie belangrik is. Dit is 'n aandeel in die mark wat ons beskerm. En jy kan dit nie doen net deur goeie pryse op die tafel te sit nie. Jy doen dit deur vir die landbousektor 'n produk te gee wat hulle kan dien presies soos hulle hom wil gebruik. Ons het gebly by die 2.8. Ons gaan ook bly met die 2.4. Daar is natuurlik baie vrae gewees oor hoekom ons dit doen. Ons voel baie sterk dat dit die regte motor is en natuurlik radkas is vir ons kondisies. Die ding wat die boere die meeste sal beïndruk in my opinie, en ons weet ons het baie werk daaraan gedoen, is die rygenot van hierdie Hilux. Dit was nog altyd 'n groot klagte van die boere. Ek het familie wat boer wat altyd sê, "Leon, julle voertuie is stamp." Ons het ongelooflik baie werk gedoen aan hierdie negende generasie Hilux in terme van sy rygenot op grondpaaie en natuurlik het hy baie ander elemente binne in die voertuig wat hom aansienlik veiliger maak op 'n grondpad. En dis iets wat ek dink die boere in die landbousektor veral gaan geniet. En natuurlik binne, sy binneruim is baie modern. En die manier hoe jy alles funksioneer binnekant is maar nog steeds Hilux. Maar daar's definitief baie nuwe addisies wat ons ingebring het in die voertuig. Dit was vir my persoonlik baie belangrik om die negende generasie Hilux in die mark te sit met nie 'n groot prysverskil nie. Ja, prys is natuurlik die groot faktor as dit kom by enige nuwe produk. Maar ons het reggekry wat ek dink min vervaardigers kan regkry, is ons het aansienlike veranderings gemaak op die voertuig, dinamies gewys as ook buite en binne, teen 'n baie bekostigbare prys. Die prys wat ons in die mark gesit is min of meer 1% meer as wat ons ou Hilux was. Dis iets wat ons nog nooit gedoen het nie, maar ons het dit gedoen met opset, want ons het geweet die veranderings is dalk nie radikaal genoeg nie, maar die veranderings is groot genoeg om te kon bevestig dat ons 1% meer kon vra. Maar ek persoonlik dink dat die Hilux is nou absoluut reg geprys vir sy doel en ek dink die boere gaan 'n groot verrassing kry as hulle hierdie voertuig ry en besef die groter perspektief van veranderings wat ons gemaak het.